Die Springbok rugbyspan het die jaar op 'n gemaklike wennoot teen Italië begin en die spelers wat daarvoor verantwoordelik was, is met nog 'n kans beloon vir Saterdag se toets teen Skotland in Nelspruit. Heyneke Meyer moes wel noodgedwonge twee skuwe aan sy beginspan maak, aangesien Jano Vermaak beseer is en François Louw die komende naweek in 'n huwelik tree. Vermaak se plaasvervanger op skramskakel is Roan Pienaar, wat buitendien die gunsteling was om vanjaar die Bokke se nommer 9 trui in die groot wedstryde te dra. Marcel Coetzee is ook weer terug as flank in die bokspan, nou dat Louw nie verkiesbaar is nie. Dit het ook die deur oopgemaak vir die jong streeptrui Siya Kolisi, wat as plaasvervanger sy Springbok buiging teen die Skotte kan maak. Dieselfde roem wag moontlik op Piet van Zyl, die jong Cheetah skramskakel wat weens Vermaak en François Hougaard se beserings onder die plaasvervanger stel. Die groot nuus met die spanaankondiging was egter die terugkeer van die sterk hakker Bismarck du Plessis, wat 9 maande laas rugby gespeel het omdat hy sy knie in 'n toets teen Argentinië beseer het. Du Plessis het die afgelope paar weke sy terugkeer in klubrugby gemaak en die bokafrigter het nie gehuiwer om hom onmiddellik te betrek toe hy van Du Plessis se fiksheid oortuig is nie. Jean de Villiers sal die span weer aanvoer en twee van verlede week se debutante, Willie le Roux en Arno Botha, het hul plekke in die beginspan behou.